So hierdie demonstrasie gaan ek vir julle presies wys hoe maklik dit is om 'n eier te poseer en is baie gesond. Eerstens sit jy jou plaat aan op lekker hoog sodat jou pan lekker warm is. Klein bietjie olie en verf die bodem. 'n Dun laagie olie. Om jou eier perfek te vorm, het ons hierdie eiervormpies. Gaan gou die kookwater kry. Kookwater reg. Gaan 'n bietjie daaronder inloop, maar dis alright. Terwyl die water stadig prut, gooi ek so 'n druppel asyn by. Dan breek jy versigtig jou eier oop. Breek jou eier in die vormpie in. Asyn. Dan, sodra hy begin borrel, gaan jy die deksel opsit. Nou gaan hy vir so 30 sekondes in bly. Dit hang af hoe gaar jou eier wil hê. Maar jy kan maar loer ook. Dit is amper reg. Gebruik jou eierspaan. Draai die hitte af. Trek jou pan weg. En dan lig jy hom versigtig met die vormpie en al.